Welkom na Eenheid 4 Leeruitkom 7. Vandag sal ons ondersoek hoe om klanteverhoudings en lojaliteit te koester. Om kliëntelojaliteit aanlyn te kweek, moet organisasies verder gaan as basiese determinante soos kwaliteit ondersteuning en betydse aflewering. Verlustig kliënte met bykomende dienste en persoonlike ervarings kan versterk verhoudings en versterk lojaliteit. Besighede behoort op ekstra diens en toegevoegde waarde te fokus deur kliënte se belangstellings en behoeftes te identifiseer om hulle te verras en te verlustig. Gebruik verpersoonliking en massa-aanpassing om inligting op webwerwe en intekening-eposse aan te pas vir beter betrokkenheid. Ontwikkel gemeenskappe rondom jou handelsmerk om kliënte te betrek, herhaalde besoeke aan te moedig en 'n gevoel van belegging te bevorder. Integreer jou dienste met kliënte se stelsels om prosesse te stroomlyn en behoud te verhoog deur hoër skakelkoste te skep. Implementeer lojaliteitsskemas en verkoopspromosies om kliënte te behou. Gebruik intekening-eposse om hulle in te lig oor spesiale aanbiedinge en geleenthede. Deur te fokus op ekstra waarde, persoonlike ervarings, gemeenskapsbetrokkenheid, integrasie en aansporing, kan besighede sterk verhoudings bou. Dankie dat jy gekyk het. Onthou, die sleutel tot uitstaande kliëntelojaliteit is om elke kliënt individueel te behandel en uitsonderlike diens te lewer.